Presente vir Jesus. Matteus 2 vers 9 tot 12. Nadat hulle die koning aangehoor het die sterrekundiges vertrek. En werkelijk waar, die ster wat hulle in die ooste sien verskyn het, is weer daar en dit beweeg voor hulle uit, totdat dit boek aan die plek gaan staan waar die kindjie was. Toe hulle kissies met kosbaarhede oop en toe maak hulle kassies met kosbaarhede oop en gee aan hom geskenke van goud en wierook en mirre. Matteus 2 vers 9 en 11. Die sterrekundiges was baie bly toe koning Herodes hulle vertel het waar hulle die koning kon kry. Hulle het glad nie geweet dat hy eindelijk van plan was om die nuwe koning dood te maak nie. Hulle het op hulle kamele geklim en al achter die helder ster wat hulle in die ooste gesien het aangery, totdat hulle in die dorpie Bethlehem bokant die huis gaan stilstaan, het die sterrekijkers het geweet dat dit die plek moes wees waar die koning was. Toe hulle by die huis ingaan, het hulle vir Josef, Maria en die baba daar gekry. Hulle het voor Jesus gekniel en hom aanbid. Daarna het hulle reissakke oopgemaak en die persente uitgehaal wat hulle vir hom saamgebring het. Dit was baie kostbare persente, die soort persente wat een mens vir 'n koning sou gee. Dit was goud, 'n pot met mirre, 'n spesiale soort parfum wat baie lekker geruik het en wierook. Toe hulle die kostbare persente sien, het Maria en Josef geweet dat Jesus 'n baie spesiale kind was. Die nag voordat die sterrekijkers huis toe kon gaan, het God hulle in 'n droom gewaarsku dat koning Herodes die kindjie wou doodmaak. Hulle het toe met 'n ander pad terug na hulle eie land toe gegaan. Dankie Abba vir die sterrekundiges wat met goud en mirre en die wierook gekom het, wat as in daai jare groot geskenke was, en dat Josef en Maria besef het, dat hulle babiekie een koning gaan wees, of een koning is, en dat hulle, dat hy kosbaar sal wees. Dankie Abba, dat hierdie sterrekundiges gehoorsaam was aan u, en nie teruggegaan het na koning Herodes toe nie, dat hulle nie teruggegaan het om te verduidelik waar hy is nie, maar dat hulle die pad gevat het. Dankie dat u klaar vir Jesus op aarde beskerm het. Ons bid dit als in Jesus naam. Amen.